ontdek die waarheid van die Bybel, is Bloedlynvloeke Bybels deel 40. Ek is professor Hans Riedlinghuis van die Eerste Gemeente van Johannesburg, Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente. Sou u belangstel in enige van my boeke wat ek geskryf het, of selfs die legkaart studiegids Bybel, die twee boeke wat reeds daar is, dis dik 500 bladsye A4, of die verbande Bybel in die wêreld, die Restoration of the Original Sacred Name Bible, Rottenham Version, kontak ons by 0722-367-124 of gaan na my webtuiste https://jafashua.co.za. As dit die eerste keer is dat u na die reeks kyk of luister, gaan asseblief na deel 1, u is baie welkom. We gaan na deel 1 en begin voor, want u het 'n magdom inligting gemis. Vir u as 'n nuwe kyker, u moet asseblief subscribe. Dis baie belangrik inteken sodat u die kennisgewings, is dit mooi Afrikaans, né? Die kennisgewings kan kry van al die verskillende boodskappe, Engels en Afrikaans. Moenie die Engelse boodskappe mis nie. As ook natuurlik die TikTok boodskappe, baie belangrik. Kort 3 minute boodskapies met sulke diep woord, halleluja. Vir broer Rudy baie dankie sê daarso vir dit wat hy doen. Stuur die link ook vir die vriende en kennisses. Dit gaan lewensverandering wees. Kom ons bid saam. Vader Jahwe, ons wil vanmôre vir u verskriklik dankie sê vir hierdie week wat u vir ons gevoed het met die woord elke dag, bo natuurlike geopenbaarde woord. Dankie dat ons vanmôre nie nodig het om agter godsdienstige leens aan te hardloop om ons foute te ondersoek nie. Maar ons kan vanmôre uit die geopenbaarde woord leer wat is genade as daar dinge in ons lewens is waardeur ons u teleurstel. Ons lewe nog steeds in die genade tydperk. Ons sê dankie daarvoor. Die wederkoms het nog nie plaasgevind nie. Die genade deur het nog nie toegemaak nie. Vanmôre sê ons dankie vir die genadebloed van Yahshua. Maak ons bewus van die genadebloed en dat ons dit oor ons lewens uitroep. Seën ons in hierdie studiegeleentheid vanmôre. Word verheerlik in die mooiste naam, die naam Yahshua. Die volk sê halleluja. Halleluja. Welkom by ontbyt met Prof Hannes. Vertrou dat hierdie studie vir u 'n regte blessing gaan wees vanmôre. Ons gaan verder waar ons opgehou het. Ek gaan weer net daai paragraafie van voor af vir u lees. Omdat siekte soms die gevolg kan wees van sondes, omdat dit soms, hulle sê so, word daar ook wilde afleidings gemaak. Hulle sê siektes is die gevolg van sondes. Nee, siektes is, ja, daar kan siektes kom as gevolg van sondes. Sekere siektes, soos vigs en die goed, kom as gevolg van sondes. Ons kan dit nie wegredeneer nie, daar is goed, maar dis nie bloedlyn sondes nie. Dis sondes wat die ouens self gedoen het. Daar word ook wilde afleidings gemaak dat familiesiektes toegeskryf kan word aan bloedlynvloeke. Soos die siel van die vader, soos die siel van die seun. Hy wie sondig, hy moet sterwe. Dis regtig net so onskriftuurlik soos om te sê dat siektes altyd die gevolg van sondes is. Dis 'n klomp snert. As die afleiding gemaak kan word uit Johannes 9 vers 1 tot 3. Johannes 9 vers 1 tot 3. Dat kinders siektes kan kry weens die sondes van hulle ouers, is dit egter geen bewys daarvoor nie, want al die disippels so geglo. Help Yahshua reg in vers 3. Die disippels het dit geglo. Hoekom? Want hulle was onder die wet gewees. Toe hy verbygaan, sien hy dis Jaffa, 'n man wat blind was van sy geboorte af. Nou moet jy mooi luister. En die disippels vra hom en sê: "Rabbi," dis meester, Yahshua, "wie het gesondig? Hierdie man of sy ouers dat hy blind gebore is?" Hoekom vra die disippels vir hom, "Is hierdie bloedlyn siektes, bloedlyn vloeke? Hoekom is hierdie man blind? Het sy ouers gesondig of het hy gesondig?" Dis mos die eerste ding wat hulle soek in die kerke. "Broer, wat se sonde het jy gedoen? Suster, wat se sonde het jy gedoen? Wat se sonde het jy oupa en ouma gedoen?" Yahshua antwoord: "Hy het nie gesondig nie,
en sy ouers ook nie. Maar die werke van Jahwe Almagtig moet in hom geopenbaar word, hierdie ou wat blind is. Hierdeur maak Jahwe dit duidelik, dat hy glad nie siekte was as gevolg van sy ouers se sonde nie, en ook nie as gevolg van sy siektes nie. Of van sy sondes het hy siek geword nie. So altyd die scenario's van bloedlynvloeke is uitgekanselleer, en dat ek siek word, of hy siek is of blind is, as gevolg van enige sonde wat hy gedoen het. Hy was dan blind as 'n babietjie blind gebore, so hy kon nie sonde gedoen het nie. Ander voorbeelde in die Bybel is waar iemand siek was as gevolg van sondes. Hulle was siek omdat hulle sekere goed gedoen het, wat spesifiek as gevolg van hulle eie sonde gebeur het. Johannes 5 vers 17. Luister nou mooi. Johannes 5 vers 14. Daarna het Jahwe hom in die tempel gekry en vir hom gesê, kyk, jy het gesond geword. Moenie meer sondig nie, sodat daar nie iets erger met jou gebeur nie. So dit lyk of Jahwe vir hom sê, jy was blind, dis nog dieselfde ou wat blind was, nie? Jy was blind omdat jy sonde gedoen het. Sien hoe ruk die mense nou die skrif uit verband uit. Dis is daar geen bewys in die Bybel van waar enige iemand siek was as gevolg van voorvaderlike bloedsondes nie, oor erflike bloedsondes nie, daadsondes nie, ook nie waar 'n vloek daadsondes is nie. 'N vloek oor iemand se lewe is nie daadsondes nie. In feitelik elk geval was dit Jahwe self, die vader, wat die vloek op iemand geplaas het, omdat die persoon ongehoorsaam was. Dus kon die vloek nie sonde self wees nie. As Jahwe hom vervloek het, kan dit nie daadsondes gewees het nie. En die vloek is nie sondes nie. Want Jahwe sal niemand laat sondig nie. Ja, maar die Bybel sê, wanneer Jahwe die disippels leer bid, en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. O, daai skrifgie sê ons dat Jesus lei ons in versoeking. Dis verkeerd vertaal. Dis verkeerd vertaal, hersien. Dit lees, moet eintlik lees, en laat ek nie in versoekings lewe nie. En bring ons nie in versoeking nie. Jahwe bring nie versoeking oor niemand nie. Ek het dit nou die dag gesê in een van die ander boodskappe. Wanneer in Job 2, wanneer die seuns van Jahwe hom voor hom stel, dan vra Jahwe vir die Satan, het jy gelet op my knegt Job? Dan sê die Satan, ja, hy is 'n vrome en opregte man. Dan sê Jahwe vir hom, jy kan alles doen, maar jy raak nie aan sy lewe nie. Jahwe het nie 'n versoeking oor hom. Jahwe het geen versoeking oor hom gebring nie. Jy kan met hom alles doen. Jy kan siek maak, jy kan doen slegte, maar jy raak nie aan sy lewe nie. Jy sien, as Jahwe vervloekings bring, en lei ons nie in versoeking nie, deel van die gebed, en lei ons nie in versoeking nie, dit moet lees, en laat my nie in versoeking kom nie. Dit is totaal 'n ander konsep om te sê, en lei my nie in versoeking nie. Selfs die Bybel is verkeerd vertaal. As Jahwe self die een is wat die vloek op iemand plaas, en dit is sy wil, dan kan die persoon wat wedergebore is, nie die vloek verbreek nie. Geen Christen of Jahwist, as ek gesondig het dat daar 'n vloek op my gekom het, kan niemand dit breek nie. Net Jahwe, ons Elohim, kan dit verbreek of herstel. Dis al. Of die bloed van Jahwe. Want dis hoekom Jahwe voorsien het dat sy seun vir ons gesterf het. Oralste in die skrif of in die Bybel waar 'n vloek uitgespreek was, is ook genoem deur wie en waarom, soos ons reeds bespreek het, as ook wat die vloek was.
Byvoorbeeld gaan lees gerus die volgende skrifgedeeltes. Maak 'n nota, hier is 2-3 skrifte. Deuteronomium 11 vers 28. Deuteronomium 11 vers 28. Deuteronomium 29 vers 20 tot 29. Deuteronomium 29 vers 20 tot 29. Daniël 9 vers 11. Daniël 9 vers 11 en Sagaria 8 vers 13. Sagaria 8 vers 13. In Maleagi 2 vers 2, ons het hom vroeër gehanteer die skrif, Maleagi 2 vers 2. Was die vloek as gevolg van die persoon se naam? Hy sê, was die vloek as gevolg? Die persoon se naam sou onder die hemele uitgedelg word. Die vloek was soos volg. Die persoon wie vervloek is, se naam sou onder die hemele uitgedelg word, afgeskei word van die stamme van Israel, as gevolg van die volk se ongehoorsaamheid, daar's die rede, sou daar pla en siektes in die land wees. Sowel en sout geen plante nie. So wat het gebeur? Wat het gebeur? Daar's Jaffa te vloek uitgespreek. Jaffa het die vloek uitgespreek. Dit het nie gekom as gevolg van daadsondes of bloedskande sondes of oorerflike bloedsondes nie. In die geval van Numeri 25 vers, ekskuus tog, Numeri 5 vers 27. In die geval van Numeri 5 vers 27 in verband met 'n vrou wat deur haar man wantrou word dat sy gehoreer het, waar die priester 'n ritueel moet uitvoer as sy skuldig was, sou die vloek op haar as gevolg wees. Haar skoot sou opswel en haar heupe inval en sy sou onder die volk 'n vervloeking wees. Daar's 'n vloek uitgespreek. Die profeet het 'n vloek oor haar uitgespreek. Haar buik sal opswel en haar heupe sal inval. En as dit gebeur, dan sou dit vir die volk sou sy dan 'n vervloeking wees. Dus telkens was die persoon bewus gewees van wat die vloek was. Dis nie 'n onbekende vloek nie. En geen voorbeeld van die persoon onbewuslik van 'n vloek op sy lewe wat aan hom openbaar moes word nie. Daar is geen bewys in die Bybel waar iemand 'n vloek op hom gedra het waarvan hy nie bewus was nie. In die Ou Testament, elke keer volgens die 613 wette van Moses, was daar 'n prys wat betaal sou word wanneer sekere van daardie wette oortree sou word. Eindelik al die wette oortree sou word. Jy sou 'n lammetjie betaal en op dan kom dit op 'n stadium waar jy somme 6 beeste sou moes offer. En 16 lammers moes offer. Massiewe pryse. So elke een van daai Ou-testamentiese verbreeking van die 613 wette wanneer daar gesondag was, was daar 'n prys om voor te betaal. Maar die mense wat die sondes gedoen het, het nie berou gehad nie. Een keer 'n jaar was die sonde prysoffers gebring. Die hoofpriester het uitgekom en sê julle sondes is julle vergewe. Die ouens was tevrede, maar hulle het nie berou gehad in hulle sielsdimensie nie. In hulle lewens nie. As hy vanmorgen hier by die tempel weg is, soms so op pad terug huis toe, dan stop hy by die ou weduwee aan die ander kant. Dan se sulke tyd. Maar hy kom nou net van die tabernakel af of van die tempel af. Hy kom nou net van daar af. Hulle het nog nie eers die voorportaal van die tempel skoon gemaak of enige iets nie. En die ou skaap besig om weer te sondig. Maar vandag het ons die genadebloed van Jahweh. En wanneer ons sondig, ek wil eintlik sê, wanneer ons foute maak, want ons sal nie
moedswillig probeer sondig nie. Want ek sal. Want dan het ons probleme. As ek en jy moedswillig wil sondig, ek wil vir jou sê, dan kan ons ophou om Javisse te wil wees. En dan kan ek ophou om die woord te bedien aan u. Dis hoekom die skrif sê, wees heilig, want ek is heilig. Ons praat nou die dag oor dit, ek en Pastor Rika, en ek sê, Jaffa sou nooit hierdie bediening geseën het in die grootte waarin hy dit doen. As daar merkwaardige sondes in ons lewens was nie. Die woord sê ons sondig deur woord, daad, gedagte of handelinge. En as ons 'n stupid foutjie gemaak het, dan is daar ons lewe in die genade tydperk. Dan is daar steeds genade vir die foutjies wat ons gemaak het. Maar nie moedswillig nie. Verstaan? Nie moedswillig nie. Daai taxi voor jou inswaai, dan moet jy al twee hande op die stuurwiel hou. Moenie jou een hand by die kar uitsteek nie. Want dit gebeur in 'n breë deel van 'n sekonde. Daarom sê die woord, waak en bid. Waak en bid. Op die tyd wat jy het nie verwag nie, dis wanneer die Satan sal toeslaan. Nou ja, ons het 'n massiewe hoeveelheid inligting ervaar hierdie week, wat vir ons sekere goed oopgemaak het, ver meer as ons ooit gedink of besef het. Ek wil vir julle sê, daar is soveel inligting. Vat hierdie skrifte, doen jou eie navorsing, gaan doen jou eie studies. As dit nodig is, gaan luister weer na hierdie boodskappe. Tot volgende week. As Jaffa lewe gesond en spaar en sy wil daarby is, Maranatha, Jaffa Shua kom weer, halleluja.